Hallo graad 5, ek hoop het gaan goed met jou. Ons kyk hierdie week naar die laaste werk van kwartaal 2, onderwerp 9, eenheid 1, eienskappe en gebruike van materiale. Maak asseblief jou handboek op bladsy 96 oop en jy sal sien die werk gaan tot op bladsy 101. Jy sal sien dat onderwerp 9 baie verband hou met onderwerp 8. Ons gaan kyk na die verwerkte materiale, na die grondstoffe wat verwerk is na materiale toe. En daar gaan ons ook sien waarvoor elke type materiaal gebruik kan word. Verwerkte materiale is materiale wat op die een of ander manier verander is. Alle verwerkte materiale het hulle eie eienskappe. Ons het gesê in onderwerp 8 dat daar 4 maniere is hoe materiale verwerk kan word, namelijk meng en stol, verkoel, uitdroog en kook. In onderwerp 8 het ons geleer dat gips stol, met ander woorde, dit is vormbaar en wanneer dit stol, word dit droog in die vorm waarin dit gegiet is. Die mengsel stol vinnig en raak gauw hard. Gips wat verhard het, is waterbestand en vuurbestand. Waterbestand beteken, water word nie makkelijk deurgelaat nie, maar al die water word nie uitgehou nie. En vuurbestand beteken, een materiaal wat nie makkelijk deur vuur beskadig word nie. Versterkende materiale soos sand, poeier, vesel of bindende materiale soos gom, kan by gipsmengsels gevoeg word om dit te versterk of aan een oppervlak te laat kleef. Gips kan vir baie dinge gebruik word. Die sagte planke wat as plafonne in geboue gebruik word, bevat gipsplate. Tandartse maak afdrukke van pasiëntse tande deur van sagte gips gebruik te maak. Verbande word in 'n mengsel van gips en water geweek en dan op 'n gebreekte arm of been gedraai. Ons het reeds gesê dat gips vormbaar is, so as dit droog word, bly dit in die vorm waarin dit gegiet is. Jy kan oppervlakte daarmee gelyk maak en krake in mure opvul. Dit kan gebruik word om kunswerke mee te maak. Die tweede verwerkte materiaal waarna ons gaan kyk is beton. Beton is sterk, hard en duursaam. Duursaam beteken dat het baie lang sal hou en dit breek nie maklik nie. Beton is vuurbestand. Ons weet reeds dat vuurbestand beteken dat die materiaal nie maklik beskadig word deur hitte nie. Al is beton baie sterk, kan water daardeur sypel en krake vorm. Spesiale stowwe kan by 'n betonmengsel gevoeg word om dit waterbestand te maak. Stowwe kan ook by die droë beton aangewend word om dit waterdig te maak. Beton het baie gebruike. Baie geboue bestaan uit 'n sterk betonstruktuur. Sommige pilare wat met yster versterk word, bestaan ook uit beton. Die torings van kragstasies en silo's word ook uit beton gemaak. Dik waterpype wat onder die grond is, waardeur water onder hoë druk vloei, bestaan uit 'n harde, sterk betonmengsel. Weefstowwe. Om weefstowwe te maak, gebruik mense natuurlike of mensgemaakte vesel. Natuurlike vesel is dinge soos katoen, linne en wol, wat van plante en diere afkom. Mensgemaak beteken dat dit deur mense gemaak is. Nylon en polyester is 'n goeie voorbeeld van mensgemaakte vesel. Waarvoor word nylon alles gebruik? Vir sykouse, valskerms, toue en tente. Soos julle reeds weet, moet die materiaal waarvan iets gemaak word, pas by die eienskappe waarvoor ons dit wil gebruik. Soos julle in die prentjie sal sien, het die meisie 'n sambreel en 'n reënjas aan.
die sambreel en die reenjas word van een materiaal gemaakt wat waterdig is, wat sal keer dat ons nie nat raak wanneer dit reën nie. Brandweermanne se klere word van een speciale materiaal gemaakt wat hittebestand is en sterk, omdat hulle in brandende gebouwe in hardloop en wanneer hulle klere nie speciale eigenskappe het nie, sal dit aan die brand slaan. Linne is een sterk weerstof, daarom word klere, tafeldoeke en gordyne daarvan gemaakt. Dierevesel vang lig vas en hou hitte in. Daarom trek ons gewoonlik woltruie in die winter aan, sodat dit ons liggame warm kan hou. Wol word gebruik vir die maak van komberse, truie en ander kledingstukke. 'N handdoek is van 'n absorberende materiaal gemaak, sodat dit water kan opsuig of absorbeer. Keramiek en glas. Keramiek is een materiaal wat van klei of sand gemaakt word. Dit is hard, duursaam, waterdig en vuurbestand. Keramiek het interessante kleure en teksture. Glas is deursigtig, hard, duursaam en waterdig. Maar, soos julle reeds weet, kan glas baie maklik breek as dit nie versigtig hanteer word nie. Ons sê dat glas bros is. Gebruike van keramiek en glas. Keramiek word gebruik om borde, bakke, vase, bekers en teestelle van te maak. Teels, wasbakke, toilette en baddens word ook van keramiek gemaak. In die bouwbedryf word vensters van glas gemaak om die lig en hitte van die son in 'n gebou in te laat. Plastiek is baie nuttig en het 'n wye reeks eienskappe. Plastiekmateriale is lig, sterk, duursaam en waterdig. Plastiek is nie hitte of vuurbestand nie. Met ander woorde, wanneer jy 'n plastiek bakkie op die vuur of stoof neer gaan sit en dit verhit, sal jy sien dat dit begin smelt. Sommige van die gebruike van plastiek is om water in plastiekpype na ons huise toe te bring. Tuis gebruik ons plastiek borde, plastiek rakke, plastiek houers en plastiek sakke om kos in te sit. Ons gebruik ook plastiek sakke om afval in weg te gooi. Daar is ook plastiek meubels soos tafels en stoele. Graad 5, ek hoop jy is net so opgewonde soos ek dat hierdie kwartaalse werk klaar is. Van volgende week af sal ons hersiening doen oor alles wat ons in kwartaal 2 geleer het. Sterkte, gee net jou heel beste. Ek mis julle en sien julle een van die dae.